Welkom by vandag se les oor die onderskeiding tussen entrepreneuriese vaardighede, bestuursbevoegdhede en kennis, drie noodsaaklike pilare wat sakesukses op verskillende, maar onderling gekoppelde maniere dryf. Om die verskille tussen entrepreneuriese vaardighede, bestuursbevoegdhede en kennis te verstaan, is noodsaaklik vir sukses in besigheid. Elkeen speel 'n unieke rol in die leiding van hoe besighede begin, bestuur en gegroei word. Entrepreneuriese vaardighede is vermoëns wat individue in staat stel om geleenthede te identifiseer, risiko's te neem, te innoveer en nuwe besighede te skep. Bestuursbevoegdhede behels vaardighede wat nodig is om hulpbronne effektief binne 'n bestaande besigheid te beplan, organiseer, lei en beheer. Kennis verwys na die inligting en begrip wat 'n persoon het oor sakebeginsels, die bedryf en spesifieke operasionele prosedures. Entrepreneuriese vaardighede fokus op geleentheidskepping en innovasie, terwyl bestuursbevoegdhede doeltreffende sakebedrywighede en spanleierskap beklemtoon. Beide entrepreneuriese vaardighede en bestuursbevoegdhede maak staat op onderliggende kennis, maar hulle pas dit verskillend toe om besigheidsdoelwitte te bereik. Ten slotte vorm entrepreneuriese vaardighede, bestuursbevoegdhede en kennis die ruggraat van suksesvolle ondernemings. Saam fasiliteer hulle innovasie, verseker hulle naatlose bedrywighede en bemagtig hulle ingeligte besluitneming.